Hallo vriende, Chris Brits hier. Ons bly letterlik op die wal van die Visrivier. En die Visrivier het my jare gelede geïnspireer om musiek te skryf vir die konsertina wat ek nou vir julle gaan speel. En dis 'n settees. Die settees se naam is natuurlik die Visrivier Settees. Ek hoop julle hou van hom. Mooi loop.